So my twee asse verdeel my Cartesiese vlak in 4 kwadrante, wat ek noem die eerste kwadrant daar. My tweede kwadrant, hierdie kant ons werk altyd antikloksgewys, so daar is my tweede kwadrant, ons werk met Romeinse syfers ook, dan ons skryf nie 1, 2, 3 en 4 nie, eerste, tweede kwadrant. Hierdie een is die derde kwadrant, en dan stop ons hierso met die vierde kwadrant. So ons meet altyd ons hoeke ook in 'n antikloksgewyse rigting, so jy gaan met ander woorde hier begin op jou x-as, en hierso kry jy altyd 0 grade. Dan as ek nou so ombeweeg, dan is ek by my y-as natuurlik by 90 grade. As ek dan verder aanbeweeg, kom ek hier uit by 180 grade. Soos nog aangaan, dan is hierso weer by 270. En dan jou laaste stukkie, dan stop jy weer hierso na volle omwenteling op die x-as by 360 grade. En dan kan jy aangaan, dan kom jy by 450, 540, 630, 720 ensovoort. So jy kan die hele tyd van die ronde gaan. Ons gaan partykeer, maar nou nie hierdie jaar nie, ons gaan volgende jaar doen ons negatiewe hoeke, dan meet ons van hier af in 'n kloksgewyse rigting. So as jy na die ander kant te beweeg, dan kry ons negatiewe hoeke. So dan gaan dit 0 grade, minus 90 grade, minus 180, minus 270, minus 360 wees. So dan kry jy die negatiewe hoeke. Nou in hierdie diagram van my, kan ek gaan bewys, wat ons nou nie vandag gaan doen nie, maar ons kan bewys, dat ons verskillende funksies positief is in verskillende kwadrante. In die eerste plek, ons noem hom die cast diagram, so dit is belangrik, dit is sy naam. So in terug gaan jy hoor hulle praat van 'n cast diagram. Nou dit staan vir kos, alles, sin en tan, dit sal vir cast staan. In die vierde kwadrant sit ons die C. In die eerste kwadrant sit ons die A. In hierdie kwadrant is die S, en in die laaste kwadrant is die T. So jy begin nie by die eerste kwadrant nommer nie, ons begin by die vierde kwadrant, skryf ons C. Nou, al wat vir hierdie staan is, dit staan vir kos, is hier positief. Dit beteken enige kosfunksie wat jy hier gaan inlees, gaan in die vierde kwadrant 'n positiewe waarde hê. Die A staan vir alles, is positief in die eerste kwadrant, so sin, kos en tan is positief daar, en natuurlik al hulle omgekeerdes ook. Die S staan vir sin, is positief in die tweede kwadrant, en die T staan vir tan, is positief in die derde kwadrant. Nou dit is baie maklik om dit te gaan bewys dat dit waar is, want as ek nou vir my byvoorbeeld 'n driehoekie teken in die eerste kwadrant, dan is my x-waarde op hierdie sy van my is mos positief, en dit is dan die positiewe x-kant, sien dit saam met 'n positiewe waarde. As ek daai gaan neerskryf, gaan dit ook positief wees, want dit bokant die x-as, so my y-waarde is positief. 'n radius kan nooit negatief wees nie, hy is altyd positief, so daai sal altyd positief wees, dit is nooit negatief nie. Nou as ek nou vat teenoorstaande op die skynsy, dan gaan ek ons kry 'n plus gedeelde plus, so dit gaan vir 'n plus gee, so sin is positief. As ek vat aangrensend op skyns, gaan ek plus gedeelde plus kry, so kos is positief. As ek tan vat teenoorstaande op aangrensend, dan kry ek mos ook 'n plus gedeelde plus. So tan is ook positief. So sien jy dat alles daar in daai kwadrant positief is, daar is niks wat negatief is nie. Ek kan enige sin, kos of tan daar uitwerk, ek gaan altyd 'n positiewe antwoord hê, want al my waardes op my driehoek is positief. Maar as ek nou in die tweede kwadrant ingaan en gaan teken hier vir my 'n driehoek, dan gaan my x-waarde mos nou nie meer positief wees nie, want ek is nou op die negatiewe kant van my x-as. So nou is my x-waarde negatief. My y-waarde is nog steeds positief, want hy is bokant die x-as, so dit is positiewe y-waarde. So het reeds gesê, daar is altyd positief. Dit gaan niks anders wees as positief nie. So, kom ons kyk vir sin. Sin is teenoorstaande op skyns. Ons werk altyd van hierdie hoekie af, hoor, by die oorsprong. So, dit is die teenoorstaande op die skynsy. Plus gedeelde plus is 'n plus, so sin is positief. Kos is die aangrensende op die skynsy, dit is 'n minus gedeelde plus. So kos is negatief.
Dan teenoorstaande van grensend, dit is 'n plus gedeel deur 'n minus, so hy is negatief. So is net sin wat daar positief is. Dan gaan jy nou jou derde kwadrant toe. Kan jy weer vir jou driehoekie teken. Dan werk ons met daai hoekie. Hierdie is nog steeds negatief, want dit is aan die negatiewe kant van x. Hierdie enetjie is ook nou negatief, want hy lê nou onder die x af. Daar het ek gesê is altyd positief, dit sal nooit negatief wees, dit is 'n radius van 'n sirkel. So wat kry ek nou? Teenoorstaande op skyn is 'n minus gedeel deur 'n plus, dis minus. Dan teenoorstaande van grensend, 'n minus gedeel deur 'n minus, dis 'n plus, dan is positief hierso. Kos aangrensend op skyn, minus gedeel deur 'n plus, dis 'n minus. Net dan wat daar positief is, die ander goed is daar negatief. Kom ek in die laaste kwadrant, dan daai nog steeds 'n plus, maar my y is nou 'n minus, want hy is onder die x-as. Hierdie bly altyd plus. So sin teenoorstaande, nou werk ek weer met daai hoekie, né? Teenoorstaande op skyn, minus gedeel deur 'n plus, is 'n minus. Kos aangrensend op skyn, plus gedeel deur 'n plus, is 'n plus. Dan teenoorstaande van grensend, minus gedeel deur 'n plus, is 'n minus. So, tan en sin is negatief, maar kos is positief. So, daar het ek nou gewys hoekom dit so is. So, dit is omdat daai verskillende trig-funksies van my, as ek my tekens gaan gebruik van x en y, dan kan ek bewys dat dit positief of negatief is. So, nou vanaf gaan ons net aanvaar, kos is hier positief, alles daar positief, sin daar positief, tan daar positief. As hy nie daar staan nie, beteken dit hy is negatief. So, kos en tan is negatief hierso. Sin en kos is negatief hierso. En tan en sin is negatief hierso. Ok, het jy op. Goed. Nou gaan ek byvoorbeeld vir die volgende sê. As sin theta groter is as 0 en theta lê tussen 0 tussen 90 en 270 grade. In watter kwadrant sal theta wees? Dus ek wil net daai nou uitgee wat ek daar so gemaak het, en ek wil nou daar merkies. Ons kry nog meer. Ek vra die hele tyd in watter kwadrant is theta, so bly die hele tyd dieselfde vraag. Daai 3. So as hulle hierdie vir jou vra, dan gaan jy heel eerste vir my jou kaasdiagram teken. So dis jou heel eerste stap. Jy teken vinnig vir jouself net so 'n klein enetjie en jy skryf net vinnig vir jouself neer. Dis my kaasdiagram, dis hoe hy lyk. En dan moet jy nou net onthou dis 0, 90. Jy kan dit ook byskryf as jy wil jou hoeke, dat jy mooi kan sien waar dit is, maar later weet jy nou presies, dan is dit nou nie meer nodig om dit in te skryf nie. Ons doen net nog vir nou. Goed,
Goed, en dan gaan kyk jy wat staan hier. Hier staan sin theta moet groter as 0 wees. Wat beteken dit sin theta groter as 0? So is positief. Ja, dis wat ons graag wil weet. So daai enetjie is positief. Waar is sin nou positief? Nou merk jy vir al die kwadrante waar sin positief kan wees. So dit gaan wees waar die S staan, want dit moet waar sin positief is. En dit gaan wees by die alles kwadrant, want in die alles kwadrant is alles mos positief. So dit kan een van daai twee wees. Nou staan daar, maar theta lê tussen 90 en 270 grade. Nou gaan merk jy vir my van 90 tot 270. So hier begin 90, dit wil sê dit kan hier wees, daar is 180, en ek moet tot by 270 gaan, dit wil sê dit kan daar wees. En daar waar jy twee merkies het, dit is waar dit gaan wees. So my hoek is met ander woorde in die tweede kwadrant. Nee, net over te doen. Ek moet jou eers hierdie leer voor ons by die somme kom, so anders gaan jy glad nie weet wat om te doen. Dit bly nou nie net so eenvoudig nie. Ja. Sin is positief. Waar is hy positief? Daar waar S staan, het ons sê is hy positief, en waar alles staan. Want alles beteken wel sin, kos en tang. So ek merk, alles en sin, want dit waar hy positief is. Dan is theta tussen 90 en 270. So ek moet kyk in watter kwadrant